Freddo maak, wat ons dan met ons pasta gaan bedien. Ek het ons, wat het ons? Ons het ons margarine, ons het ons sampioene, ek gaan hulle fijn kerf, ons het ons ham, dus meel, melk, ons het ons margarine, so laat ons begin. Goed, ons gaan net ons sampioene in skyfies sny, hulle nou nie te fijn sny nie. Onthou, wanneer jy werk met een mes, om jou vingers in die pad uit te hou. Stompmes is gevaarliker as skerpmesse, so maak seker dat jou mes altyd skerp is. Ek my skyfie sampioene maak. Net sulke rowwe skyfies wat ek maak met hulle. Kyk, ek is besig om my boter te smelt in die pan. Hierby gaan ek nou my sampioene voeg. En ek gaan hulle net liggies braai. Die sampioene lyk verskriklik baie. Maar sampioene kook nogal makkelijk weg. So ek gaan hulle net 'n bietjie braai dat hulle gaar word. En sodra hulle even gaar is, sal ek dan die ham bysit. Ek my sampioene is nou 'n bietjie gebraai. En ek gaan nou my ham bysit. Spek. Dan maak ek alles. En ek gaan dit nou alles lekker saam braai. Ek gaan nou die witsaus maak. Ek het net die mushroom en ham mengsel een kant toe geskuif. Ek gaan die vloeistowwe wat in die pan is gebruik om my roux mee te maak. So ek gaan my meel insit. Dit deurmeng. Jou roux. Nou maar goed deur. Het al die vloeistof op. Nou het jy jou roux. Melk bygooi. En ek meng hom dan sommer net met die rest van my mengsel en ek roer al die klonte dan nou mooi lekker uit. Om net weer gaar maak, so dat jou meel gaar is. Maak seker al jou klonte is mooi uitgemeng. En dan het jy jou Alfredo pasta met 'n lekker dik wit saus. Heerlik romerig om saam met jou pasta te bedien. Jy gaan die Alfredo kook tot die saus verdik. Die meel gaar is. Jy kan jou witsaus apart maak as jy wil, as jy dit nou nie in een pan wil maak nie. Gee
smeer dit met bietjie sout en peper. Ek is nou nie lief vir peper nie, so ek gaan net 'n bietjie sout bysit. En dan gaan ons dit garneer met bietjie petersilie sodat daar net 'n mooi kleur op by is en die petersilie sal ook net die geur van jou pasta verbeter. Daar het jy hom. Lekker Alfredo. Ons gaan hierdie saus een kant sit, sodat ons dit saam met ons pasta kan bedien. Ons gaan ons pasta uitrol. Terwyl ek besig is om die pasta uit te rol, het ek so lank 'n pot op die stoof gesit met water, sodat die water so lank kan begin kook, dat wanneer ons pasta reg is, ons dit net sommer in die warm water kan sit. Nou, pasta is baie maklik om uit te rol as jy 'n pasta masjienkie het. As jy nie 'n pasta masjienkie het nie, dan is dit elbow grease, dis harde werk. So, wat ek sal voorstel is vat jou deeg en deel hom in twee dele. Jy gaan 'n meelbedekte oppervlak gebruik, sodat jou pasta nie vaszit nie en jy gaan dit papierdun uitrol. Gelukkig vars pasta kook baie vinniger as jou gedroogde pasta wat jy koop in die winkel. So ons gaan hom nou net begin uitrol. Sodat ons hom so dun as moontlik uitgerol kan kry. Rol. En ons gaan net so aanhou tot ons hom uiteindelik omtrent 'n millimeter dik uitgerol het. Goed, jy deeg gaan so dun wees dat jy amper jou vingers kan deursien. Sien daai een klein ou stukkie deeg het een groot vel geword. Nou om dit te sny. Ek het probeer om hom in 'n reëlmatige vorm te hou wat amper reghoekig is net om die sny van jou pasta makliker te maak. So ek gaan hom rol. En dan gaan ek hom sny in klein lentjies. Dat hulle almal omtrent ewe dik is. Die meel wat jy gebruik om jou pasta op uit te rol, help sodat hulle nie aan mekaar gaan vaszit nie. So daar het ek hom gesny in sy lentjies. As jy hom uitrol, het jy jou fettuccine linte. En hierdie gaan dan nou net in jou water in om gekook te word. Nou net so uitrol. Almal ewe redig, almal ewe dik, almal ewe groot gesny. So kry jy dan jou lentjies. Baie maklik om vars pasta te maak eintlik. En vars pasta is eintlik in my opinie baie lekkerder as gekookte pasta. So sien ek rol hom en dan maak ek seker die meel is bestrooi, dan sal ek hom omdraai en weer hom net in een rigting rol. Dan sal ek my deeg vat en hom net weer omgooi en net weer rol. Papier dun. Jy wil jy moet even deursigtig wees.
en probeer hom maar so reëlmatig as moontlik hou. Soos ek gesê het, dit maak die sny van jou pasta baie makliker. Papierdin uitgerol, jy kan amper my hand deursien. Gaan hom nou weer oprol. En net weer om in lintjies sny. Almal ewe groot. Fettuccine is 'n lintpasta. Hy is nie een ronde een soos spaghetti nie. Hy is een plat lintjie. Soos maak een ordentlike fettuccine Alfredo. Of Alfredo fettuccine. Hoe ook al jy wil om. Met weer die lintjies uit mekaar uithaal. En dan gaan ons dit in ons pot kokende water gooi. Paar minute en jou pasta is gaar en reg. Baie vinnig, baie maklik om te maak. Ok, ons water is 'n rolling boil, dan sal jy maar net jou pasta insit. Daar het jy dit, dankie vir my assistent Saskia. En jy gaan hom nou net kook tot hulle gaar is. Paar minute. Ok, ons pasta is reg. Gaan hulle net uitskep en draineer. Ons opskepbak sit. Skep hom so uit met ons pasta lepel. Jy kan hom ook in 'n vergietis gooi. Kyk, die pasta besprinkel met ons parmesan. Ek gaan die saus, ons Alfredo oorsit in 'n deurmeng en hom versier met ons pietersielie.